Abba Vader, ons wil U loof en prys in hierdie wonderlike dag en sê dankie dat ons weer na U woord kan kyk, wat ons ondersoek dit om U karakter te sien en om U beter te leer ken. En Vader, wyl baie van hierdie wette vir ons eintlik maar vreemd is en omdat dit nie direk op ons van toepassing is nie, is ons geneig om dit sommer 'n ander oor te gee en dit net te laat verbyloop. Maar ons vra dat U ons sal bewus maak daarvan, sodat ons dit kan herroep wanneer dit wel nodig. En ons dankie dat U goedheid en guns ons sal volg al die dae van ons lewe, dat die Gees van die waarheid die woord vir ons oopbreek, dat ons in Yahshua sal triomfeer oor dit wat hy reeds gedoen het, en daarom, omdat U ons liefhet, wil ons U liefde terug beantwoord deur gehoorsaam te wees aan U woord, aan U waarheid en U verband. Maar selfs daarvoor, Vader, het ons U nodig en vra ons dat U Gees ons sal lei in al daai waarheid. Loof en prys U daar. Amen. Goed. Van wet 426 tot wet 560 is die wette alles aangaande offers. Hoe jy moet offer, wat jy moet offer, wat jy nie mag offer, hoe moet die dier lyk, hoe moet die dier nie lyk, en so meer, en so meer. Wat gaan saam met wat 'n offer, hoe moet jy die dier verbrand, wat moet jy met die vet maak, en so meer. En ook aangaande die leviete, wette aangaande die leviete, wat hulle mag, wat hulle nie mag doen nie, hoe moet hulle offer, wie van die levitiese orde mag offer, en wie nie, en so meer. So ons sien daar is 144 wette, net vir die levitiese priesterorde, en die offers wat gebring is. Omdat ons nie tans diereoffers bring nie, is daai wette mos nou nie op ons van toepassing. En omdat ek nie uit die levitiese orde is, sover ek weet nie, en ek nie die offers bring nie, is daai wette nie op my van toepassing. Beteken nie, dis nie weg nie. Beteken net, ek hoef dit nie te doen nie, want is nie vir my gegee nie. Want ek is nie die een wat daai offers bring, ons bring tans geestelike offers. Dis net iets wat ons moet verstaan wanneer 'n mens met ander mense ook gesels aangaande die instruksies, die wette van Vader. Maar omdat ons dit nie altyd begryp nie, is dit makliker net om vir ons te sê, man, dis weg. Goed, ritual, purity and impurity. Instruksies of wette 561 tot 576. That 8 species of creeping things defile by contact. En ek het nou van hierdie skrifgedeeltes gaan kyk, soos ek gesê het, hierdie is direk soos wat die rabbies dit weergee. En van die skrifte, die verse is nie so in ons Bybel. Dit mag wees dat hulle Torah anders genommer is as ons, maar die instruksies is wel daar. En in hierdie spesifieke geval is daar een instruksie, en ek en jy sal miskien daarna kyk en sê, ons kan dit opdeel in 8, want dis die geitjie as hy dood is, en dis die akkedis, en dit is hierdie gopgaan, is hierdie ding, waar hulle sê, 8 species of creeping things defiled by contact. That fruits become defiled by contact with unclean things. Sekere sal raak onrein as dit in kontak kom met 'n ding wat onrein is. That anyone who touches the carcass of a beast that died of itself shall be unclean. Good. That a lying-in woman is unclean like a menstruating woman in terms of uncleanness. Dis nou 'n vroutjie wat 'n plooiing het na die geboorte en so. That a leopard is unclean and defiled. That the leopard shall be universally recognized as such by the prescribed marks. So too shall other unclean persons should they declare themselves as such. Die gebruik was soos met die malaatses, ons sal nou sien, moes hulle hare afskeer, die hele liggaam se hare moes afgeskeer word,
selfs die baard, behalwe die kom waar die melaatsheid, die siekte op was. Want sodra jy genees, verander die kleur van die hare op die vel. En dan sien ons nou ook hierso dat wanneer iemand sou onrein is en iemand anders onrein kan maak deur kontak, is dit net naaste liefde om wanneer iemand na jou toe te kom te verklaar, I'm unclean, onrein, en dan moet die persoon besluit, beweeg hy weg van jou af of gaan hy met jou kontak maak, want dan is hy of sy ook onrein. That a leper's garment is unclean and defiled, kledingstuk van 'n melaatse. That a leper's house defiled, that the seat of copulation defiled, that purification from all kinds of defilement shall be effected by immersion in the water of a mikvah, soos 'n doopbad onderdompeling. Dit is hoe jy iets wat onrein is weer rein maak. That a menstruating woman is unclean and defile others. That a woman having a running issue defiled. To carry out the ordinances of the red heifer, so that its ashes will always be available. Hoekom hom inbring by rein en onrein is die as van die rooi heifer van die versie, het jou rein gemaak. Hulle het dit op jou gesprinkel en daai water kon jou rein, so hulle bring dit in by die rein en onrein dinge. That corpse defile. That the waters of separation defile one who is clean and cleanse the unclean from pollution by a dead body. En dis 'n redelike interessante gebruik, dit gaan saam met die vers, die rooi heifertjie se as, die versie se as. Die een wat die as in die water meng, is onrein, en hy moet sy klere gaan was as hy klaar is. Die een wat hierdie as in die water met 'n hisoptakkie besprinkel of op mense laat kom, word onrein. Maar die persoon oor wie die water kom, word rein. Dis nogal 'n interessante gedeelte daai uit die woorde. Instruksies aangaande lepers en leprosy. Van instruksie 577 tot 580. Not to draw off the hair of the skull. Dit is die gedeelte waar die wond op is, of die seep van melaatsheid is. That the procedure of cleansing a leprosy, whether of a man or of a house, takes place with cedar wood, hyssop, scarlatin thread, 2 birds and running water. So dieselfde gebruik, hy noem dit 'n ritueel, dieselfde manier van offer, is wanneer iemand 'n individu melaats is en hy moet gekleens word, of sy huis was melaats en die is gekleens, voor dieselfde diere geoffer, dieselfde gebruik van plaas. That the leopard shall shave all his hair, behalwe daai deeltjie mos nou met die seer. Not to pluck out the marks of leprosy. En as jy baie mooi gaan kyk, was daar selfs sekere maltel, sekere kledingstukke, wat aan sekere ouens gegee is, selfs aan blindes. So hulle het gekom, hulle was ondersoek deur die Sanhedrin of die leiers van daardie dag, die Lewiete, dan was hulle verklaar as behoeftige. En dan het hulle 'n sekere kleed gegee. En met die kleed kon hulle dan gaan bedel, of hulle kon in die straat gaan sit. En dan was dit die verantwoordelikheid van die publiek om vir daai ou almoses te gee en vir daai persoon te help. Goed, instruksies aangaande konings, the king. Van instruksie 581 tot 587. Not to curse a ruler that is the king or the head of the college in the land of Israel. Nou hierdie het ek spesifiek gaan kyk, want ek wou uit die woord uit probeer bepaal wat is the head of the college. So ek neem aan dit is geleerde ouens in die Torah.
wat ander mee leer. Dis my afleiding, maar die instruksie in Eksodus 22:27 het niks te doen met hierdie instruksie, curse of a ruler. Maar ek weet daar is so 'n instruksie, maar dit is nie Eksodus 22:27 in ons Bybels nie. Not to appoint as ruler over Israel one comes from a non-Israelite. So slegs mense gebore uit die nageslag van Israel, bloedverwante, mag as koning regeer. That the king shall not acquire an excess number of horses. So die koning mag diere hê, hy mag perde hê, maar nie te veel perde nie. Nou hoe bepaal hulle te veel, weet ek glad. That the king shall not take an excessive number of wives. So hy mag meer as een vrou hê, maar hy mag nie te veel vrouens hê. Nou as hy die koning is, kan hy seker nou bepaal wat is te veel, soos koning Salomo. That he shall not accumulate an excess quantity of gold and silver. Goud en silwer mag hy hê, maar hy moet nie te veel bymekaar maak nie, want daar skrifte wat sê in hierdie rykdom kan jy vasgevang word. Kan jy van Jahwe se weë weggelei word. En dit is die instruksies wat gegee is. Al hierdie, met ander woorde, te veel diere, te veel vroue, te veel goud en silwer. Alles wat te veel is, kan vir jou 'n afgod raak en kan jou wegtrek van Vader. Nou hier's 'n interessante instruksie en ek het hom gesoek, maar ek kon hom nie kry in my woord nie. Miskien is hy in die Torah scrolls van die sages, maar ek kon hom nie kry nie. That the king shall write a scroll of the Torah for himself in addition to the one that every person should write, so that he could have 2 scrolls. Nou daai kry ek nie in ons Bybel nie. Ek kry nie 'n instruksie dat elke individu die Torah scroll moet skryf nie. Daar's net 'n instruksie dat die koning vir homself met sy eie hand die Torah scroll moet skryf, die 5 boeke van Moshe, sodat hy kan weet wat die woord sê en sodat daar nie omgedraai kan word en hy kan sê, maar ek het nie geweet dis wat Jahwe sê. As hy dit self geskryf het, was die verwagting, jy ken Jahwe se woorde en jy moet die land volgens hierdie instruksies regeer. Maar hulle sê daar's nou 2 instruksies, een vir elke man en die koning moet 2 skryf. Nou kon hom nou nie sien. Kom ek lees die vers wat hulle vir ons daar uitwys. Deuteronomium 17:18. And it shall be that he sits on the throne of his reign, that he shall write for himself a copy of this Torah in a book, from the one before the priest and the Levite. So dieselfde en so hy moet 'n afdruk maak, met ander woorde van daardie scroll. And it shall be with him, and he shall read it all the days of his life, so that he learn to fear Yahweh Elohim and guard all the words of the Torah and these laws to do them, so that his heart is not lifted up above his brothers, met ander woorde om hom klein en nederig te hou, and so as not to turn aside from the command right or left, so that he prolong the days of his reign, he and his children and their children. Was dit 'n bereg? Ek kan nie dan mooi lees op my kant. Die Afrikaans lees soos volg, Deuteronomium 17:18 van daar af. En as hy op die troon van sy koninkryk sit, moet hy vir hom 'n afskrif van hierdie wet in 'n boek skrywe, uit die wat voor die Levitiese priesters lê. En dit moet by hom wees, en hy moet al die dae van sy lewe daarin leef, dat hy kan leer om Jahwe sy Elohim te vrees deur al die woorde van hierdie wet en hierdie insettinge te hou om dit te doen, sodat sy hart hom nie verhef oor sy broers nie, en hy van die gebod nie regs of links sal afwyk nie, dat hy die dae kan verleng
die dae van hom en die dae van sy kinders. En dis die instruksies en ons is nou al amper op instruksie 600. So volgende week as ons by mekaar kom of gesels oor hierdie deel, dink ek gaan ons klaarmaak met die wette. As daar werklik 'n groot versoek is oor die wette, oor die offers en daai goed, sal ek dit op 'n stadium vir julle of deurgee of ons kan dit maar deurlees ook. Daai klompie wette van wat ons nou gelees het nie, maar net gesê daai hele 144 wette aangaande die offers en die leviete. Almal ons dankie vir die geleentheid wat ons deur hierdie instruksies kon gaan. En ons vra dat U ons sal guns gee sodat ons kan begryp wat U hart, U gedagtegang aangaande hierdie instruksies. En ons dankie dat U liefde vir die mens so groot is dat U vir ons gebooie, wette, insettinge, verordeninge gee wat volgens U wil hê die mens moet lewe sodat ons in 'n regte verhouding met U kan staan. En ons dankie vir die bloed van Joshua wat ons vrygekoop het van die vloek van die wet, wat ons vrygekoop het van die klagstaat wat teen ons geskryf, die wat ons ter dood veroordeel het. En dat ons nou in U kan lewe tot in ewigheid. Daarom vra ons dat U ons sal help en dat U ons sal lei om in U weë te wandel. Eer U daarvoor in Joshua se naam. Amen. Daar iemand wat ietsie wil sê.